Goeiemôre Christmas Fellowship en vriende wat elke ochtend luister naar die woord van die Here wat ons deel met julle. Ek wil graag die gedeelte deel van die volk wat uit Egypte gelei was deur Moses en toe die beloofde land van melk en honing in deur Joshua. God praat met Moses en sê lei die volk uit Egypte en Moses maak so. God loof die Rooi See oop vir die volk om deur te kan trek en hulle loop op droë grond daardeur. Maar ons lees in Deuteronomium 1 dat God homself vererg vir Moses en vir die volk. God sê toe dat nie hy of een van hierdie verkeerde geslag die beloofde land sal sien nie, omdat hulle nie geglo het dat die Here die stryd vir hulle sal stry soos wat hy beloof het nie. Verder sê die Here vir Moses uit die hele volk sal net Caleb en Joshua, die seun van Nun, die beloofde land ingaan, en die kinders, wat nie van goed of kwaad weet nie, aan hulle sal God die beloofde land gee. Dan lees ons in Joshua 3, vanaf vers 1, dat vroeg die môre het Joshua klaargemaak, en hy het met al die kinders van Israel, van Sittim af weggetrek, en by die Jordaan aangekom, en daar die nacht oorgebly, voordat hulle deurgetrek het. Vers 5 lees ons dat Joshua aan die volk sê, heilig julle, want môre sal die Here wonders doen. Joshua het met die priesters gespreek en gesê, neem die verbondsark op en trek weg vooruit die volk. So het Joshua vir die volk gesê, hou julle oë op die ark en nie op my nie. En wanneer die ark beweeg, dan beweeg julle. Die ark was 'n teken van God se heerlikheid. En Joshua sê, net wanneer God beweeg, dan beweeg julle. Met ander woorde, moenie op mens fokus of staat maak nie, maar slegs op God. En wanneer God beweeg, dan beweeg jy of julle, dan beweeg julle saam. Verder kom hulle by die Jordaanrivier en ek dink baie van hulle het verwag, soos by die Rooi See, dat die water net sou oopkloof. Maar hier gebeur iets anders en God toets hulle geloof so bietjie. En die priesters wat die verbondsark dra, moet eers hulle voete in die water sit voordat die water wat afgevloei het, gaan staan het. En soos 'n muur gevorm het aan die kant van hulle en die volk weer op droë grond kon deurstap. Ons is baie keer gewoond aan die manier wat God werk. Maar wanneer dinge nie soos ons manier gaan nie en God nie in ons boksie pas nie, dan word ons soms so bietjie gerattel. Maar God strek ons geloof en ons persoonlikheid wanneer hy op 'n ander manier werk en ons geloof so bietjie toets. Die gedeelte wat vir my so mooi hier uitstaan is toe die Here vir Joshua die opdrag gegee het, het hy vroeg opgestaan en gaan doen dit wat die Here gesê het. Nie soos Moses wat vol verskonings was toe die Here met hom gepraat het nie. Kom ons wees soos Joshua en beweeg net wanneer God sê beweeg. En wanneer God spreek, reageer ons dadelik om te doen dit wat God van ons verwag. En ons stel dit nie uit en soek nie verskoning soos wat Moses gedoen het nie. Kom ons doen dit wat God wil hê ons moet doen. Wees geseend op hierdie Vrydag.